En toe kom Micha daar. Die hondkind, kaal bolyf en met sy gebede krale al swaaiend om sy nek. Kom hy hangende 4 voet ingehardloop van agteraf. Hy hardloop voor tot by suster Agnes. "Uit hier!" skree die man verskrik, spring op, struikel oor sy stoel en na agtertoe. "Uit hier!" Maar toe staan Herklaas op, hoofouderling Herklaas. En hy doen 'n aangrypende ding. "Meneer, jy jaag nou mos 'n gedoopte uit sy kerk uit," sê Herklaas wat voor hulle kom staan. "Die biskop self het hom kom doop en nagmaal ingegee. As meneer nou wil gepraat het van die kerkleer, al leer wat ons ken, staan op daardie 14 muurprente geskryf. Al leer wat ons ken, kan meneer dit lees, kan meneer dit sien." En Herklaas gee vir die twee kerkinspekteurs 'n katekisasieles. Wat skrik vir niks. Herklaas loop die stasies van die kruis tydsaam een-een na. "Kyk, daar loop die man, sien u? Hulle het hom klaar gekarwats. Kyk daar waar die lig nou inval by die 4de pilaar. Daar kry die vroue hom vir die eerste keer. Sy ma is ook by." Hy verduidelik vir hulle asof hy met kinders praat. "En hier, kom maar nader meneer, kom nader, kom kyk, hier spyker hulle ons Here aan die kruis vas. Dikke, dikke spykers, hou vir hou. Wil julle hom nou weer kruisig vandag?" En hy beduie vir hulle buitentoe, hierdie twee inspekteurs. "Die Satan," sê Herklaas, "ry op 'n swart hings. En hier buite staan twee swart hingste. Weet die hoogeerwaarde wat julle gestuur het iets van honger en lammergeiers en blou tong en hartwater? Het hy al 'n kind sien ly aan agteroorsiek? As hy dan so beter weet, moet hy self kom kyk. En julle hoef ook nie te dink om julle se Here in julle kapkar saam te sleep tot hier nie. Ons Here, ons eie Here, ons Grootvader, hy is hier."